Hallo my liewe mens. Ben en Francis en jy by die Brambos en ek het net 5 minute. Ek moet vir jou iets baie baie dringend sê. Daar's gedeeltes in die woord van God wat mense uit hulle kop uit ken en hulle hou daarvan om dit al te haal. Hulle gryp so een versie en dan ken hulle hom dalk van hulle skool daar af en dan wil hulle dit graag vir jou vertel. En een van daai versies is Lukas 23, 42 en 43. En voor ek dit vir jou lees, want jy weet al klaar waaroor dit gaan, wil ek vir jou sê wat het met my gebeur in my lewe. Ek het kanker gehad. En ek was 'n jaar siek. En chemo, nie chemo nie, bestraling en allerlei goed en ek het 'n bloedklont gehad en ek was siek en ek het 'n maaginfeksie gehad en ek was siek en elke keer was ek 'n lang periodes. Maar toe eendag toe ry ek en my vriend en hy bestuur en hy 'n 18 wheeler draai dwars en ons jaag onder hom in. Ek sê nou jaag, ons het baie stadig gery, maar ons ry toe onder hom in en Johnny sterf. En ek weet nie ek was in 'n kar ongeluk. Toe ek bykom, toe is dit 'n week later en ek lê in die hospitaal in traksie en ek weet nie daarvan nie. Ons het sy huwelik bespreek oor 14 dae, Johnny Chandler sou hy getrou het met Ilse Lilly. Ek sal dit nooit in my lewe vergeet nie. Baie goeie vriend van my. 'N Ander geval, hou ek 'n verjaarsdagpartytjie, ek en Francis, vir die twee kleindogters en ons kuier lekker en ons eet chocolate koek en blasie en sing "Happy birthday to you". In 5 uur die volgende die oormôre. Dit was die Donderdag, die Saterdag 5 uur kry ek 'n verskriklike groot hartaanval. En van 5 uur, ek het geslaap, ek het wakker geword met hierdie verskriklike drukking op my bors. Ek is hospitaal toe gejaag en ek kom 3 weke later weer by. By laat ek weet waar ek is en hoekom vertel ek jou hierdie stories? Want baie mense haal Lukas 23, 42 en 43 so graag aan. Twee mans word saam met Jesus gekruisig, twee sondaars. Een aan sy linkerkant, een aan sy regterkant. En die een aan die linkerkant sê, as jy die koning van die Jode is, maar en jy kan jouself verlos, verlos ons ook. Hulle spot met Jesus. En die een aan die regterkant sê, wat praat jy? En hy sê, Jesus, hy sê, ons is hier waar ons hier moet wees. Jesus is hier om vir ons sondes te sterf. Hy gebruik nou ander woorde. En hy sê vir Jesus, hierdie man aan die regterkant, dink aan my, Here, wanneer U in die koninkryk kom. Dink aan my. Dis al wat hy sê. Nie wedergebore nie, niks. Sondaar, dink aan my. En Jesus antwoord hom, voorwaar, ek sê vir jou vandag, nie môre nie, nie oormôre, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Kom vertel ek dit vir jou. Ek hardloop by tyd uit. My liewe mens, mense hou hier aan vas en sê, ek sal 'n 11de uur kry. Ek sal tyd kry. Nou wil ek vir jou sê, uit ondervinding uit, ek het wakker geword en toe ek weer by daai kamer instap, toe is dit 80 dae later. Almal het nie tyd om te sê, dink aan my nie. So as jy aan Jesus wil dink, dink nou, vandag. Daar waar jy nou sit, maak jou oë toe en sê, Jesus, dink aan my vandag. Here, ons bid dat elke mens wat dit bid, nou sy lewe sal verander en God sal dien en nie wag in hoop hy gaan 'n 11de uur kry, kanker of een of ander ongeneeslike siekte wat hy 18 maande soos my boetie kon lê en vir die Here sê, Vergewe my nie. Dankie, my boetie het die Here gedien. Maar mense dien nie die Here en dan dink hulle hulle gaan ook 18 jaar kry. Dalk is dit 'n karongeluk of 'n hartaanval. Here, ruk, skud die volk in Jesus naam. Amen. Baie dankie, my liewe mens. My telefoonnommer is 072 577 1196. Baie dankie vir almal wat bydra, almal wat deel is, almal wat saam bid. Baie liefde, Ben en Francis Loubser. Ons is by Jesus is Lig Gemeente in Eastvale. Pastoor Roan Marie. Baie liefde. Amen.